Goeiemôre gemeente, dit is dag 13. Dit is die 8de April van hierdie inperking. Ek hoop dit gaan goed met almal. Ek wil weer vanoggend 'n paar verse vir ons saam lees vanuit Efesiërs 2. Efesiërs 2, verlossing uit genade is die opskrif. En julle het hy lewend gemaak wat dood was deur die misdade en die sondes waarin jy tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld volgens die owerste van die mag van die lig van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk onder wie ons almal ook vroeër gewandel het in die begeerlikhede van ons vlees toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het en ons was van nature kinders van die toren net soos ook die ander maar God wat ryk is in barmhartigheid het ons deur sy grootte liefde waarmee hy ons liefgehad het ook toe ons dood was deur die misdade lewend gemaak saam met Christus uit genade is jy gered en saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus sodat hy in die ewe wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade in goedertierenheid oor ons in Christus Jesus want uit genade is julle gered deur die geloof en dit nie uit julleself nie dit is 'n gawe van God nie uit die werke nie sodat niemand mag roem nie want ons is sy maaksel geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het sodat ons daarin kan wandel ons lees net tot sover saam as ons kyk na die eerste 3 verse dan word daar 'n tipe mens beskryf 'n mens waar daar duidelik gesê word ons was ook so en wie is die ons ons wat hiervan gepraat word is die gelowige kinders van God want vers 4 sê maar God wat ryk is in barmhartigheid het ons deur sy grootte liefde waarmee hy ons liefgehad het ook toe ons dood was deur die misdade lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is jy gered. So die ons is kinders van God. Ons wat deel is van die liggaam van Christus, ons wat in sy verlossing kan leef. Ons wat vrydig kan feesvier nie omdat hy gekruisig is en hy gelei het en hy seer gemaak is nie, maar omdat hy dit vir ons gedoen het en ons is gered daardeur. Daardie redding van Christus wat vir ons so duidelik kom. En daarom uit genade is jy gered. Nie deur goeie werke nie, nie deur iets wat ons gedoen het nie, nie deur iets wat ons het nie, maar deur genade en in geloof glo ons dit. So pragtig soos vers 8 dit sê want uit genade is jy gered deur die geloof ons het verlede week ook geleer wat is geloof dat ons by Hebreërs 11 stilgestaan het en ons het mekaar gesê geloof is 'n gewisse kennis en 'n vaste vertroue hoe kosbaar is dit om as kind van God so in die genade van die Here te kan leef ons bid vir elkeen dit so toe dat ons God se maaksele sy kinders maar dat ons gered is in Jesus Christus en ons kan dit Vrydag gedenk so kosbaar. Vrydagoggend 8uur gaan daar 'n regstreekse uitsending wees van 'n diens waarby ons ook by hierdie gedagte gaan stil staan maar Jesus is gekruisig en ons is gered en mag ons elkeen lief 'n oorvloed van die genade wat God vir ons gee omdat hy vir ons lief is. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige Drie-eenige God. Dankie dat ons kan bely om se u kinders. Dankie dat u vir ons 'n teken gee daarvan. En hy leer ons in Romeine 8:14 en 16 dat kinders van God lewe in die Heilige Gees. En daarom wil ons vir u vra om ons ook voor te berei, ons hart te voor te berei dat ons Vrydag wanneer ons kom stil raak voor u, met 'n hart sal kom stil raak wat wil bely en sê U het dit alles vir ons gedoen. Maar ons kan jubel en juig omdat ons leef. En ons kan leef omdat u daardie losprys vir ons lewens betaal het die duurste prys van alle tye hy het u ten volle vereffen. En ons wil vir u so dankie sê. Ons wil bely en sê u is die grootte God. U is die almagtige God wat enigiets kan doen. En daarom wil ons ook bid vir hierdie virus en vra dat u ons mense sal genees, dat u ook die wêreld sal genees van hierdie virus en dat u dit ook so sou beskik as dit u wil is dat hierdie virus sal uitwoed ons bid vir hulle wat swaar kry hulle wat finansiëel swaar kry ons bid vir hulle wat vreesagtige lewe as gevolg van hierdie virus ons dink aan hulle wat vandag eensaam is wat as gevolg van hierdie inperking nie met ander mense in verbinding kan tree nie Ons dink aan ouers wat se kinders in die buiteland is wat min kontak met hulle kinders het. En ons vra dit, u met hulle elkeen sal wees dat hulle met u teenwoordigheid ook vrede sal ervaar. Dankie vir u genade. Dankie dat ons lewend gemaak is in Jesus Christus en dat ons so kan leef tot eer van u naam. Daarom bid ons dit in die naam van Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. Amen. Baie baie dankie en voorspoed vir die dag wat voorlê. Totsiens.